Kijk om, Becca. Mooi mik, mooi aftrek, squeeze om in die middel. Jy het hom! Eerste squat, well done! 1000 meter! Yes, mooi, Angie! 1 kilometer, jou eerste squat! Well done! Yes, well done! Yes, well done! Oké, okay, wacht, kom ons wees gauw vir die manne hier. Hierdie is ons Kaunas 80 spattingscope met hierdie voetjie wat ons aan by ons winkel verkoop. En hy kom uit met die phone adapter. En kijk, daar is op 60 vergroting en Nix het vir ons een lekker video geneem. En die wapen waarmee ons geskiet het, is een Saku 270 en een Warren van Gun. Waar het ons vir ons een baie groot guns gedoen en vir ons een custom, dis Generation 5 Gun Warrior Kolf gebouw. Daar is al sy detail en hy werk ook op een 5 ronde magazijn. Hy is nog nie gekoud nie, ek het hom nog so rauw gehou. En dan baie dankie vir Vortex wat vir ons geborg het. Hier is die PST Gen 2 5x25x50 Morad. En as julle daar kan sien, ek is op 10.3 mils op 1 kilometer. Niks wind. Ek het wel so 0.2 vir spin. Ek skiet met 'n Versa pod en daai is ook 'n Gun Warrior medium standard knaldemper. Dis 'n gewone jagwapen wat ons nou so 'n bietjie gepimp het aan ons winkel. En daar sien julle, hy skiet 'n 30 cm gong op 'n kilometer raak. Ammunisie, handgelaaide, Norma doppe, 135 grain. Kom ons kyk of ek kan fokus. 135 grain Sierra Match Kings, gewone CCI primers en ek skiet 'n 44 grain Hodgson Waget kruit. En dis lekker. Hier is ons almal op die plaas. As hy